Sorry, sorry. Staan een kak praat in die pad. Zo. Die kant hier of huis die? Is ou. Hy het reen ergens baie. Ons het 23 om te gaan, sê jy. Ja, ek is na 10 gedoen. Fuck, as ek net dink, as hierdie 10 was, hoe gaan hy 23 is? Hy het reen, ja. Kom ons gaan op hom, ons kyk hoe ver is die brug. As ons op 5 kilo's kom, die brug is te ver, het ons terug. Hoe gaan jy terugdraai? Ja, rap hy fucking route terug. Kom terug op teen hom. Ja, kom net teen hom terug, dis al. Wat het ons om te voel? Plaas die ou vraag, hoe ver is die brug? Wat die ou? Een ou wat die voorbij gekom het. Nee, dan sê jy, dan is die ou spasie en sê vir nie net die ander kant, rui, die ooi is net die ander kant en dan... Oké, kom ons doen soos jy sê, ons gaan op die route 5 kilo's in. Ek kan ons net bietjie iets in. 10 kilo's nog kort. Môre doen ons country club, nee? Dan rui ons die country club lag 10-12 kilo's en dit is sy route. Jy kan nie verder as het rui, en lees jy hom weer doen. Hy is 12 kilo's lang. Groepstrik. Ek weet, hy sal nie nee sê vir dat. Maar sy engine is stikken, sy radiator lek. Ja, hy is nou weer gepatcht. Ons het van radiator lek gepatcht. Carrie ingegooi. Carrie ingegooi. Ja, wat sal hy nou? Wat sal hy nou? Stop te eier. Ek heb al hier my te baas in die mense so goed wat hulle sê. Wat jy kan doen om een... Kan ons dit oor of wel? Waar toe gaan jy nou? Maar waar toe gaan jy nou? Oh, dat is lekker. Ze gewoon maar draaien. Maar je rijdt.